3 nuwe D mineur akkoordvorms, ook genoem triads. 3 klanke. Net 3 snare wat afgedruk word en jy speel net daai 3 snare. Die eerste vorm word by die tweede fret gevorm. Die tweede vorm, of kom ons sê, die eerste vorm van die D mineur, die nuwe vormpie, word by die tweede fret gevorm. Die tweede vorm word by die sesde gevorm. Die laaste een, die derde een, word op die tiende fret gevorm. Probeer dit afteken, is baie belangrik, anders gaan jy nie weet hoe dit is nie. Het is altyd goed om eerst te teken en dan te probeer speel. So kom ons kyk na die 3 D mineur nuwe vormpies. Jy het 'n D mineur gehad wat so gelyk het. Die nuwe vorm lyk so. Bietjie half donkerder die klank, maar presies dieselfde note. Dan kyk ons na 'n D mineur wat jy gespeel het op die 5de, 6de en 7de fret. In die begin sê dit soos trappies. Die volgende vorm van hom lyk net soos 'n A mineur. Jy het 'n A mineur gekry wat nou net skuif, skuif, skuif deur die nek en hy stop op die 6de. 6de fret. Dan het jy 'n D mineur op die 10de gehad wat so gelyk het. Onderste snaar val weg. Ek gebruik hier 2 vingers om hom te speel op die nylon snaar gitaar, want dit is moeilik. Jy kan nie langer in die nek ingaan omrede die klankkas in die pad is nie. Nou daai 3 vorms bly nie net 'n D nie. Ek bedoel, as jy nou daai vorm gespeel het wat 'n D is, wat op 6 is, sou hy 'n fret terugskuif of nog terugskuif of nog het hy 'n ander naam. Hierdie is maar net om het te leer ken, om te weet 'n D mineur wat jy so gespeel het word nou so gespeel. Een wat trappies was word nou soos 'n A mineur vorm gespeel. Moenie deur mekaar raak nie. Kyk mooi en rustig hierna. Een wat jy op 10 gespeel het, eintlik die een wat jy baie gaan speel, en dan die nuwe een. Mens moet aanhou leer. Jy moet jou kennis verbreek.